Wat het die bestuurder van een sagte ware maatskapie, een visuele handelswarebeplanner, een contracteur, een rekeningkundige en een menselijke hulpbrondeskundige in gemeen? Die antwoord is dennebome. Hierdie dennebome. Dennebome wat uitheemse oorblijfsels van een woudbedrijf is wat lang geleden in die Drakensberge floreer het. Dennebome kan verwoesten in een andersins ongerepte omgeving soos die Drakensberge saai. Duisende sade word in die dennebolle geberg en word uiteindelijk deur die wind of bergstrome verstrooi. Die hoogte bo seespieël en klimaat is ideaal vir dennebome en daarom floreer hulle hier. Maar hulle ding ook sterk mee vir die kosbare water waarvan die inheemse plantengroei afhankelijk is. Sien jy daai hange daar doerboot in die berge? Wel, ek is genooi om saam met 'n groepie vrywilligers op 'n wandelingkie teen daai hellings uit te gaan. Blykbaar is daar ongewenste verstekelinge wat op moeilik bekombare gedeeltes van die Drakensberge wegkruip. Ons gaan indringersjag. Wanneer geharde dennebome in 'n wêrelderfenisgebied soos die Drakensberge wortel skiet, neem dit 'n besondere soort mens om hulle stapskoene aan te trek en die berg te klim om hulle vrywilliglik te gaan verwyder. Hierdie span vrywilligers is van plan om 2 nagte op die berg deur te bring met hierdie einste doel voor oë. Maar op pad na die aflaaipunt raak Bertus bekommerd oor sy rugsak wat vol kameras gelaai is, sy gewig, wat hy vir hierdie 2 dae moet saamdra. My rugsak weeg omtrent so 16 kilogram. Die res van die span het ligter vragte van ongeveer 12 kilogram. Ek is die oukie wat gaan afchop. Die weer in die Drakensberge is daarvoor bekend dat het onvoorspelbaar is. Maar dit lyk asof dit vir 'n slag saamspeel en dis die ideale dag vir 'n staptoer. Hy weeg nou 16 kilogram. Aan die einde van die dag dink ek gaan hy so 116 kilogram weeg. Die pad wat voorlê behoort omtrent 7 ure van opdraande stap te neem, voordat die span die gebied bereik waar hulle aan die werk sal spring. Hierdie sentrale deel van die Drakensberge, bekend as Champagne Valley, is omtrent 50 kilometer oos van die dorp Estcourt. Dit is een van die meer ontwikkelde gebiede in die Drakensberge, maar is nog steeds 'n stappersparadys. Die klein groepie vrywilligers geniet die steun van Ezimvelo KZN en Natuurlewe, wat maar te dankbaar is vir enige pogings om die uitheemse dennebome in die omgewing te beheer. These volunteers, actually an interesting bunch of people. They're quite hardcore. They're passionate about the mountains and conservation. In addition to just enjoying the mountains, they're going that one step further to actually see what they can do to eradicate pines. Can you give me a short history of forestry in the Drakensberg? Pine trees were first introduced here into the Drakensberg in the 1950s. Under the then State Departments of Forestry. Some of the bigger plantations were at Cathedral Peak, about 100 hectares was planted there. And where did these pines come from? This one we see, a Pinus patula, or the Mexican weeping pine, comes from the highlands of Mexico. It's the most extensively planted pine tree in South Africa. It's also our number one problem tree in the Maluti Drakensberg Park at the moment. Met die vinnig stygende temperatuur is dit noodsaaklik om goed gehidreer te bly. Die span dra net genoeg water saam om hulle tot by die volgende waterpunt omtrent 2 ure verder te hou. Dit help om die gewig wat hulle dra te beperk, maar dis 'n moeilike pad. Ons is hier in 'n heerlike digte braambos oerwoud. En braambosse is indringers. Die voeltjies is mal oor die bessies, so die saadjies word oral te versprei. En die goeters het ernstige doring, so ek is besig om so 'n bietjie van 'n paadjie hier oop te kap. En dit is maar 'n bloederige affære. Na 'n lang, warm, steil roete, spoor die span uiteindelik die waterpunt op. Ons heel eerste stroompie vir die dag en dit kom ook net betyds. Lekker, koel, vars bergwater. Met hulle dors geles, sit die vrywilligers hulle reis na bo voort. Dis hoog. Dis mooi. Oh, mooi. Nog 'n paar uur en die span kom by wat vir die volgende 2 dae hulle tuiste gaan wees aan.
'n blyplek wat uit 'n 250 miljoen jaar oue struktuur uitgekap is. Dit was toe 'n heerlike wandelingkie, maar baie lekker om uiteindelik by ons grot te wees. It's nice. In die omgewing is sosiale media nie 'n prioriteit nie, maar die medium is wat in die eerste plek hierdie groepie eensgesindes bymekaar gebring het. This project was initiated a number of years ago by a core member of the forum, and they've done a number of projects in the last period. The main areas they're focusing on is around here, Dedima and Monk's Cowl. And yeah, I mean, it's actually branching out quite nicely now where we've got a number of new members who are joining in on these hikes. Was Isimvela KZN Wildlife happy to have you guys get involved? Yes, they are. They're very happy with us. I mean, we always keep them up to date what we're doing, and after each pine hike, we give them a full report back on what we've accomplished and the GPS locations of any new clusters we've spotted and anything like that. Sonsondergange oor die plateaurand is sinoniem met legendes. Die tyd van die dag wanneer die draak insluimer. Moore beloof om 'n fisies uitmergelende dag vir die span te wees, en hulle gaan al hulle krag nodig hê om die uitheemse dennebome aan te durf. Ek dink ons maak eers water vir almal se toetjies en 'n reis en gedoen en dan sou dit gaan alles uit die Met aandete agter die rug, is dit tyd om gemaklik te raak in die 5-ster akkommodasie. Ons het die absoluut beste akkommodasie hierso met komplimente van Moeder Natuur. Alhoewel ons bietjie soos sardientjies hier ingeryg is. I hope nobody snores around here. You are Roger. Na 'n nag se slaap op die hardste matras ter wêreld, is dit tyd om die besigheidskant van hierdie avontuur te bespreek. Handskoene. Ons vat panga saam, 'n paar sake wat ons gaan gebruik. Natuurlik baie water. Ons het snacks binne en ja, alles wat ons gaan nodig hê vir die dag om ons werk te doen. Die tegnieke wat gebruik word om uitheemse dennebome te beheer, is eenvoudig. So ons het die bas reg rondom hierdie boom afgekap, wat beteken dat geen voedingsstowwe kan onder van die wortels af bo na die blare toe gaan nie, en geen voedingsstowwe kan van bo af onder toe vloei nie. Met ander woorde, hierdie boom gaan nou stadig aan dood. Voort na die volgende. Bertus kom gou agter dat partybome nie so maklik bereikbaar is as ander nie. Alles ter wille van bewaring. Die vroue in die groep kry ook goeie oefening in. Goed vir die boarms. Ja. En al die ander diere ook. Hoeveel keer het jy dit nou al gedoen? Hierdie is my tweede trippie. En hoekom doen jy dit? Dit is nodig. En ja, ons wil graag die Drakensberge hou soos wat dit moet wees, nê? Die span het vir die grootste deel van die dag al die dennebome wat hulle kon opspoor, geringeleer. Al groei hierdie uitheemse bome op 'n plek waar hulle nie hoort nie, is dit nog steeds ontnugterend om so 'n groot boom op die grond te sien neerval. En hoe voel het om 'n boom af te kap? Dit is nogal 'n baie emosionele experience om 'n lewende ding af te kap en dood te maak terwyl die ander bome vir jou kyk. Maar dit is amper 'n hartseer gevoel. Maar op die einde van die dag is dit vir die groep van die Drakensberge. Die kleinste boompies slaan uiteindelik terug vir hulle gevalle makkers. Dit is moeilik om te sê presies hoeveel liter water 'n groot denneboom nodig het om te floreer. 'n Yale navorsingspublikasie beraam dat 'n blootgestelde denneboom op 'n onbewolkte dag teen 21 grade Celsius 181 liter water gebruik. Dit beteken 10 bome kan amper 2000 liter water in 'n dag gebruik. There's 14 trees that we've done this morning, so that was great. There's a cluster and there's a fairly nice group of us, so we got in there. Wet those this morning, yeah.
Die vrijwilligers keer uitgeput terug naar hulle grot toe en geniet een welverdiende blaaskans. Alle avonturen kom tot de einde en dit sluit hierin in. Maar die toegewijde span neem die betovering van die bergen samen met hulle terug huis toe. Zo, dit voel omtrent of ons een paar van die Drakensbergse draken verslaan het. Maar ik denk hierdie werelderfenisgebied van ons is in goede handen. Met mensen wat hulle eie tijd en geld en energie opoffer om zeker te maken dat die natuurlijke, inheemse dieren en plantengroei hier kan floreer. Daar is nog steeds klein privaat denneplantaties in die gebieden rondom die park en hopelijk zal hulle in die volgende paar jaar ook verdwijnen. Dit zal helpen om van die druk wat hulle op die waterbronnen in die omgeving plaas te verlig. Maar vereerst het die bestuurder van die sagte ware maatskappij, die visuele handelswarebeplanner, die contracteur, die rekeningkundige en die menselijke hulpbrondeskundige hulle deel gedoen om hierdie paradijs vrij van indringers te houden.